vers 1 Amplified. Therefore, since we are justified, acquitted, declared righteous, and given a right standing with God through faith, let us grasp the fact that we have the peace of reconciliation to hold and enjoy peace with God through our Lord Jesus Christ. Okay, the King James said, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. All right. Hoe kry jy vrede? Grasp the fact that you have peace with God. You are reconciled. Okay. So, since we are justified, acquitted, declared righteous through faith. Okay. God declare jou righteous. God justify jou. Alles deur wat Jesus gedoen. Okay. Nou sê hy through faith. Met ander woorde dit werk so. God se woord bly die volgende. Jy is vergewe, jy is justified, jy is heilig gemaak deur die bloed van Christus. Dis die woord. Okay? Nou goed. Hy sê we are justified through faith. Okay. So daai woord bly dieselfde of ek het glo of nie. Maar nou ontvang ek dit. Ek glo dis waar. Tada! So, vir die wat daar om te glo, dat hulle vergewe is, heilig, skoongewas, kwyt geskeld van enige skuld, omdat Jesus vir hulle gesterf het. Vir hulle is dit so. Vir die wat dit nie glo nie, die woord is nog steeds vir hulle, jy is vergewe. Jy is justified. Die boodskap is nie die volgende nie. As jy glo, dan sal God jou justify. Dis nie? You are justified by faith. Met ander woorde, jy is nog nie justified nie, totdat jou faith goed genoeg is, en dan is jy justified. Dan sluit jy jouself heeltyd uit. Dan denk jy, oh, wanneer word ek nie gejustified? Wanneer is my faith goed genoeg? You, since we have been justified, okay, declared righteous, acquitted, since we have been justified through faith, okay, so jy ontvang dit deur dit te glo dat dit so is. Jy, dit God verander nie sy gedagte oor jou wanneer jy glo dat jy dit nou ontvang soos jy dit glo nie. Dit raak bietjie complicated. Okay. Mense dink, okay, nee, ek moet glo, ek ontvang dit nou. Nou is ek besig om dit te ontvang. Ek glo dit. En dan voel ek nog steeds soos 'n aap. Okay. So hoe harder ek glo, hoe meer gaan ek nou justified raak. Nee, is ie. Jy is justified, jy is nou so heilig soos wat jy ooit sal wees. You have been reconciled with God. Jy is so heilig soos wat jy ooit sal wees. Hoekom is jy heilig? Want Jesus het vir jou gesterf. Hoekom ervaar jy dit? Want jy glo dit. Okay. So, ek is heilig omdat ek in Jesus glo. Die mense wat nie in Jesus glo nie, is nie heilig nie. Dit is so. Okay. Maar hulle is nie heilig omdat hulle nie kwalifiseer vir dit nie. Hulle is plainweg nie heilig nie omdat hulle nie die woorde glo nie. So daai woorde wat heilig is, kan nie inkom in hulle verander nie. So ons het altyd allerhande snaakse voorwaardetjies gehoor. As jy bely, dan sal God jou vergewe. Die skeidslyn is so fyn. Okay. God se hart is om te vergewe. Daarom het hy gesê, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daai ouens wat hom gekruisig het, het nie jammer gesê nie.
maar hy het gesê, ek vergewe hulle, want hulle het nie 'n klou wat hulle besig is om te doen nie. Okay. God se hart is om te vergewe, nie om te oordeel nie. So, sedert ons nou, dit is nou 'n feit, ons kan dit nou aanvaar as 'n feit. Deur die wonde van Christus, is ons vergewe, ons is regverdig verklaar, ons is heilig. Dit aanvaar ons nou. So, hoe weet ons dit? Hoe weet ons dat ons heilig is? Want Jesus het vir ons gesterf. Alright. Hoe weet ons wat ons heilig is? Deur geloof. Geloof in wat? Geloof in wat Jesus gedoen het. Dis nie hoe meer ek glo, dan as ek glo, dan sal ek justified word. Nee. Dit is, ek hoor die boodskap en ek herken die waarheid. O, dis die waarheid. Die boodskap is, you are justified. So, jy word nie eers gejustify wanneer jy nou iets gedoen het nie. Die boodskap is, jy is justified. Deur wat Jesus gedoen het. Nou ontvang jy daai woord en het verander jou lewe. En het haal jou uit die dood uit en het sit jou in die lewe in. Okay? So, jy hoef nooit te dink, jy is iewers uitgesluit nie. Jy is ingesluit by die hele storie. Jy is reeds regverdig verklaar. As jy nie so gevoel het voor jy nie, dis pleinweg net omdat jy dit nie geweet het nie. Jy het nie gehoor nie. So, hierdie woord het nie noodwendig die ability gehad om jou lewe te verander nie, want dit jou nog nie bereik nie. So, die woorde self is dit wat inkom en jou kom verander. Mense sit partij keer so, nee. Nou, dit was nou in 'n religious plek waar ek voorheen was, nee. Nou ry ons nou in Johannesburg toe om na ou te gaan kyk. Jy weet, anointed hy. Maar hulle mis totaal en al wat hy sê. Nou, ek was self ook so in 'n stadium. Notepad, pen, write, kom ons leer. Skryf alles neer wat die ou sê. Ok, nou gaan ek huis toe en ek sê nog dieselfde. Maar ek besef nie dat God nou besig is om met my te praat deur daai ou nie. So die woorde wat by sy mond uitkom, verander jou soos wat jy op hy stoel sit en dit luister. Mense skryf het neer om dit later te gaan probeer toepas. Nee. Dit verander jou soos wat jy dit hoor. Faith comes by hearing. So jy sit maar net, kyk jy ouse. En jy voel maar net, wow, my hart brand. Soos wat jy sit en het hoor, so kom hy woord in en het verander jou lewe. Okay. En die woord is die volgende. You have been justified, acquitted, declared righteous by God. Okay. So, hoe verander het jou lewe? By faith. Wanneer jy besef, ja, dis die waarheid, ek glo dit. Okay. So faith, geloof, bly die kwalifikasie. Dit bly die ding wat dit nou vir jou bring of nie. Okay. Jy ontvang het deur geloof. Okay. Maar dis nie my geloof wat dit vir my bring nie. Dis die woord dat Jesus vir my gesterf het, wat dit vir my bring. En ek glo dit. So dis nie, ek glo nou, ek is justified. Ek is so wonderlik, ek glo nou. Nee. Iemand sê vir my wat het hy gedoen. Soos ek het hoor, verander het my hart. Ja, dit is dit. Ek kan in jou lewe verander. So, wanneer jy luister na die diens, luister na jou. En ontvang wat hy sê. Jy gaan baie meer ontvang, deur net jou hart oop te maak en net vir jou te luister. En nie te worry oor wat jy nie verstaan nie. Besef wat jy wel verstaan. Okay? Soos, as jy by die diens sit en hierdie ou laat waai met skrifte en hy sê goeders wat jy nie nog nooit gehoor het nie en verstaan nie, it's all right. Want iewerster deur daai diens gaan Jesus homself vir jou wys. En dan is dit wat God vandag vir jou gesê het. Moenie worry oor wat jy nie gehoor het nie. Wees bly oor wat jy wel gehoor het. Want
weet, soos by Kobus, hulle gebruik om baie as een voorbeeld, toe ek in die begin al gekom het, is ek nie soos, dis nou bykie overload, verstaan? Wacht een bykie, boet, ek is nog nie by jou eerste sin nie, jy sal, doer, ek het nie die vaagste benul waar jy nou is nie. In plaas van dat ek net luister na hom, probeer ek nog bykom by wat hy eerste keer gesê het. En in plaas van om net te sit en luister, want die gees is op wat hy sê. Ok? So ons probeer glo. Ok. Ek gaan nou verder lees daar. Romeine 11 vers 6 sê die volgende. If it is by grace, it can no longer be works. If it is by works, it can no longer be grace. Iets kos een prijs, of dis verniet. As dit een prijs kos, is dit nie verniet nie. Geen nie om hoe laag die prijs is nie. As dit nie een prijs kos nie, is dit verniet. As dit verniet is, kan dit nie meer een prijs kos nie. Either works, or grace. Ek probeer glo. Wys vir my, hoe doen jy dit? Of jy glo nie. As iemand probeer glo, sê hy eindelijk hy glo nie. Ok? Hoe probeer jy in Jesus glo? Jy glo in hom of jy glo nie in hom nie? Hoe probeer jy? Jy? Wat jy sê is, ek is nie oortuig van hierdie Jesus story nie. Maar ek probeer myself elke dag oortuig dat dit so is. En mense dink, die probeer is dit wat jy justify. Die probeer is nie wat jy justify nie. Die woord is wat jy justify. Wat na jou toe kom wat sê, o, Jesus het vir jou gesterf, you have been declared righteous. O, dis in Nuusberig. Hier sit Rian Kruiwagen, met sy sigie en sy toepie. Jesus sit hy, en hy sê, ach, bless vir Rian. Ek meen, wat is Suid-Afrikaanse TV sonder hom? Ok, hier sit Rian Kruiwagen, en hy sê, dit is 7 uur, en hier volg die nuus. Ok, vandag het Jacob Zuma deur Pretoria gery met sy nuwe kar. Ok? Wat ook al, weet? Ek weet nie of het so is of nie, ek vat my sy woord daarvoor. Ok, goed, hy het dan seker. Dan wys hulle 'n prentjie daar en hy moet deur die stad met sy nuwe kar. Ok? Alright, so dis nuus wat jy hoor. Niks wat ek doen kan maak dat hy nie deur die stad gery het nie. Ok, so ek kan nie probeer myself verander deur die evangelie nie. Ek hoor die evangelie, dis nuus van iets wat gebeur het, en ek besef, ja, dis die waarheid. En die gees bring daai besef tot my hart. En ek is wedergebore, nee dan. So, die boodskap kom na my toe, deur iemand wat God gestuur het. Die gees kom en getuig in my hart dat dit die waarheid is. Hy gee vir my die geloof om dit te kan glo. En ek word wedergebore. Ok? Through faith. Nie, oeh, ek moet dit nou glo, ek moet dit nou glo, oeh, ek is so bang, ek glo dit nie. Ok? Therefore, since we are justified, declared righteous, acquitted, through faith. Ok, faith in wat Jesus gedoen het, die Gees van Christus kom en sit dit in ons hart. Let us grasp the fact that we have peace with God. Hoe kan ons sukkel om vrede in ons hart te hê as ons hoor wat het Jesus vir ons gedoen? Jy is regverdig verklaar, daar bestaan nie so iets as sonde in jou lewe nie. God kyk na jou en jy is perfek, hy het dit weggevat. Jy is vry gespreek, dis die woord acquitted, vry gespreek. As jy hof iemand vry spreek, dan gaan hy so, hy klag staat in die hof. Hierdie ou het dit gedoen, hy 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 dit gedoen, en ons sin is nogal lang. Dan gaan hy so by die deur uit, en dan oor so 3 heuwels, en dan gaan hy maar nog aan, daai klag staat, daar gaat hy. Ok? So as jy dit nou wil lees, jy gaan vir ewig lees, van alles wat jy verkeerd doen. Ok, so nou kom jy regter en sê, weet jy wat, nee, die prijs is betaal, ek kan jy nie weer 'n keer straf hierdie sonde nie, dis klaar gestraf.
ik verklaar jou rechtvaardig en ik spreek je vrij. Tish. Je gaat zo. So nou besef jy, hey, ek is nou weer versoen met die regering is niet meer uit om my te kry nie. Die politie probeer my niet meer vang nie. I've been acquitted, ek is vrygespreek. So nou kan ek in die straat rondloop, sonder om weg te kruip achter die asblikke. Ek kan nou rondloop, ek kan by enige winkel instap en enig iets doen. Okay. Sedert ons nou vrygespreek is, laat ons dit net besef, dat ons vrede het met God. Jy kan nie God oortuig om vir jou vrede te gee nie. Hy wil jou oortuig dat jy vrede het. Let us grasp the fact that we have peace with God and that we have been reconciled with Him. Okay? Nou goed, dit raak beter. Where is it? Let us grasp the fact that we have peace of reconciliation to hold and to enjoy. Dit is lekker om vrede te hê. Peace with God through our Lord Jesus Christ. Okay. Through Him also. So hier is nou nog iets wat jy het. Nog een fact wat jy kan grasp. Through Him also, we have our access by faith into this grace. Jy kan dronk raak op hierdie ouwkie. Through Him also, we have our access, entrance, introduction, by faith into this grace in which we firmly and safely stand. Stop. Ons het deur Jesus Christus vrede en reconciliation. So sedert dat ons nou besef het, ons is nou regverdig, kan ons nou maar besef, my hemel, ons het vrede met God, deur Jesus Christus. Wow. Okay. En ook, sê hy, we have access by this same faith into His grace. So genade is nie net unmerited favor nie. Daar, ja, dit is unmerited favor. Maar het is nie net unmerited favor nie. Genade is dus een plek. Jy gaan in het in. Die persoon Jesus Christus is gelijk aan genade. As jy in Christus is, is jy in genade. Okay. Through faith into His grace, we have access. Wat is daai into His grace? Into the presence of God, into the Holy of Holies, into the Spirit. Okay? Access. All right. As jy try daai access kry, het jy nie access. Maar as jy glo jy het dit as gevolg van Jesus, het jy dit. Dan het jy dit reeds. As jy dink jy moet dit kry, gaan jy dit nooit hê nie. As jy glo jy het dit reeds, het jy dit reeds. As jy dink jy moet dit kry, gaan jy dit nooit kry nie. As jy glo jy het dit nou, klaar, reeds, dan het jy dit reeds. Dus jy het dit ontvang. Glo, o, ek het dit. Tring, daar het jy dit. Okay. So Hebreërs 9 vers 8 sê, by this the Holy Spirit points out, that the way into the true Holy of Holies is not yet open as long as the former tabernacle remains a recognized institution and is still standing. Okay, met andere woorde, wanneer ons die dinge van die ouwe verbond herken, met andere woorde, ek dink nog aan my sonde. Maar, okay, as ek dink aan my sonde, beteken dit, ek is nie besig om te glo dat ek justified is nie. Want ek dink aan my sonde. My sonde. Nee, Jesus se redding. My sonde. So groot. My sonde. Okay? Right. Old Tabernacle. Wat sê die wet van Moses vir jou as jy daarna kyk? Jy
moet hierdie sacrifice bring, want jy het sonde. En elke keer as jy 'n sacrifice bring, fresh remembrance of sin. Dis Hebreërs 10 vers 3. Okay? Elke keer as jy 'n sacrifice bring, fresh remembrance of sin. Met ander woorde, as jy 'n remembrance het of sin, no access. Maar as jy besef, we also have access by faith into this grace, dan het ek het plan. So, hoe makkelijk wil ons het hê? So, ek sê nou vir jou, hoe meer jy probeer om access te kry, hoe meer gaan jy achterkom, daar is nie eers een deur of een hek nie, daar is nie eers niks, jy is vast in een muur, dat is niks, jy is gaan in een kraans vast hardloop. Jy kan hier, ek meen, dier een muur kan jy nog breek, jy kan nie dier een berg breek nie, jy is net doof, daar stop jy. Okay? Hoe meer jy probeer om het te kry, hoe meer gaan jy achterkom, jy het het nie, want jy gaan jou sondes onthou, en jy gaan daardoor probeer sacrifices bring, wat jou herinner aan jou sondes. Maar as jy weet, I have been justified by His grace. Okay? Justified. Acquitted. Wat is die ander ene? Justified, acquitted, declared righteous. Through faith. Not through works. Okay? Dan kom ek achter, okay, ek het nie meer sonde nie. Ek is nou justified, so ek denk nie meer aan my sonde nie. Okay. We also have access into the grace. So, dit is baie belangrik om te weet jy is vergewe. Dit is baie belangrik om nie te dink dat ek eers vergewe sal word as ek jammer sien, as ek bely nie. Dit is baie belangrik om te weet dat ek reeds vergewe is as gevolg van Jesus. So hierdie woord kom na my toe, you are forgiven, ek glo dit, en ek is vergewe. Die ou wat in hierdie kant sit, wat self probeer, wat sy sondes onthou, nee, die ou wat sy sondes onthou, ontvang nie vergifnis nie, want hy ontvang sy sondes. Hy dink heeltyd aan sy sondes. Hy meditate nie op die woord wat sê, jy is vergewe, is nie in sy hart besig om te werk nie. Hy dink aan sy sondes. So as jy probeer bely en jammer sê, maar jy dink heeltyd weer aan jou sondes. Sorry, no access. But since we have been justified. Dis hierdie is regtig vandag is dit 'n eenvoudige boodskap wat ek gaan herhaal en herhaal. Since we have been justified, let us grasp the fact that we have peace with God. Peace to hold and enjoy. And also we have access into this grace. Genade van God is meer as wat ons dink. Okay. And let us rejoice and exult in our hope of experiencing and enjoying the glory of God. Alright, nou ek het nou Woensdag bietjie gepraat oor hope. Alright? Hy sê, let us exult. Rejoice and exult in our hope. So wat is ons hoop? Die persoon Jesus Christus. Okay? So let us rejoice and exult in Him. Want hy is ons hoop, die persoon. Alright? Nou gaan ek 'n stukkie lees wat mense al baie vrae oor gehad het. Moreover, let us also be full of joy now. So, hy sê, jy kan maar vreugde hê as gevolg van alles wat ons eintlik nie nou wees nie, alles wat ons nou net gesê het. Jy kan maar 'n bietjie relax en jy kan maar 'n bietjie bly wees. Alright. So voordat ons begin praat oor hardships, besef ons eers, ons is vergewe. Ons het vrede met God. Ons het access in sy genade in. Alright? So nou sê hy, let us exult and triumph in our troubles and rejoice in our sufferings, knowing that pressure and affliction and hardship produce patient and unswerving endurance. Alright, hy sê, let us exult. Hy sê nou net, let us exult and rejoice in our hope. Nou net as, nou sê hy, moreover, let us be full of joy now. Dubbelpunt. Let us, hy sê nie die dubbelpunt daar nie, ek sê dit daar. Let us exult
and triumph when we are in trouble. Hy sê nie, let us exult in our trouble. Oh, ek so blij, ek het trouble nie. Nee, wanneer jy trouble het, exult in your hope, which is Christ. Because you have access into this grace. Alright? So, omdat ons die evangelie gehoor het, en vrede het met God, en toegang het tot die genade van God. Daarom, wanneer troubles kom, kan ons vreugde hê te midden van die slechte situatie. Want ons hoop is, ons harte is gevestig en ons is blij in onze hoop vir die persoon Jesus Christus. Oké? Goed. En as jy, knowing that pressure and affliction and hardship produce patient and unswerving endurance. Alright, ek het laatst gepraat van patience is een vrucht van die geest. So, wanneer jy naar die geest kyk, naar die geest van Christus kyk, wat vreugde, vrede, liefde, al wat goed is. Nee, patience is, dus die vruchte van die geest. Dan begin jij daar goed produceren. Maar wanneer jij naar je trouble kijkt, kan je dit niet produceren. Nie. Want jij zit stak en je gloeit niet, jij heet access in zijn genade. Zo, so, nou is ik in zijn genade. Die genade is die tegenwoordigheid van God. Dit is die. Die secret place of the most high, dit is een plek binnen in Christus. Okay? Nou is ons hier zo. Nou komt troubles. Ons lach, man. Ons lach vooruit troubles, want ons is ons nou in hom. Ons is, ons rejoice in hierdie hoop wat ons het, want ons ken hom. Alright? So, hierdie aanslag wat nou hier is, hierdie trouble wat nou hier kom, solank as wat ons besef, ons het access in sy genade, ons het vrede en ons het vreugde, kan het niks aan ons doen nie. En al wat dit doen, is dit maak dat ons net nog meer patience deur die gees het, nog meer endurance het, vir hierdie light momentary affliction, want ons weet die glory van morgen gaan meer wees nog as wat ons nou het. So, hoe meer jy besef wie hy is, hoe meer is jy van hom bewus en jy ervaar hom, en hoe minder ervaar jy hierdie silly trouble. Because you know you have access into his grace. Okay? Paulus, hy het gesê, there was given to me a thorn in the flesh. Ek dink dit was 'n persoon, ek dink dit was mens. Ek weet nie, ek dink maar so. En hy het die Here gevra, asseblief, vat hierdie doring weg. Ek weet nie of julle al mense ontmoet het wat 'n doring in die vlees is nie. Okay? Here, vat hierdie doring weg. Daai is dit, doring in die vlees. Okay, wat ook al. Kan een situasie wees, ene. Kom en sê maar die doring in die vlees is troubles. Okay? Wat was Godse antwoord vir Paulus? My grace is sufficient for you. Hy het nie gesê, ach, sit met die doring man, my genade is goed genoeg vir jou. As jy nie my genade wil, Hy is nie moeilik met hom nie. Hy sê vir hom die antwoord, my genade is goed, is genoeg vir jou. Dit is wel genoeg vir jou. So, moet nie worry oor die doring nie. You have access into this grace. Go into the grace. Dis jou uitweg, die genade. Okay? As jy in die genade ingaan, gaan jy uit die trouble uit, om in die genade te kan ingaan. Want grace en works kan nie meng nie. Okay? Right. So, julle verstaan nou hoe produce dit. Ek gaan nou 2 Korintiërs 4 lees, ons gaan dit nou lees. Right, hy sê, let us exult and triumph inside, in our troubles, and rejoice in our sufferings, knowing that pressure and affliction and hardship produce patience and unswerving endurance. And endurance develops maturity of character. Okay, die King James sê daar, and patience experience. So kom ons lees die King James hier, want ek stem eerder saam met die King James. Hy sê, not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience. And patience experience. So waarvan het jy experience of God's goodness? So patience is a
fruit of the Spirit. So if you have the fruit of the Spirit patience, what will you experience? The Spirit. And experience hope. Right. Ek dacht ons het met hoop begin. Ek dacht, hy sê vir ons, hierso, in vers 2. Hy sê, let us glory, let us exalt in our hope. So, we are exalting in our hope. Hier kom trouble nou. So, nou as die trouble kom, dan exalt ek nog steeds in my hoop. Want ek ken die persoon. Ek exalt in Christus. Kyk na hom. En ek voel nie eers hierdie trouble wat kom nie. Hy is maar daar, maar ek voel hom nie. En hoe meer ek wegkyk van hom af, hoe meer ek daai patience en endurance het, met ander woorde, ek kyk weg van die trouble af en ek kyk na Christus toe en ek persist. Hoe meer kom hy vrug van die gees deur my te voorskyn. En wat produceer dit? Nog meer hoop. Want jy kom nou achter, ja, elke keer as daar trouble kom, dan voel ek, tel die gees van Christus my nie so op, want ek kyk vir hom en ek kyk nie vir die troubles nie. Ok? Hy sê, ok, waar was ek? Experience and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. So al hierdie goed gebeur, en die hoop raak net nog meer, en hierdie hoop sal nie beskaam nie, want die liefde van God is in ons hart. Wat is die liefde van God? God self. Ok? For when we were yet without strength, in due time, Christ died for the ungodly. Ok, met ander woorde, hy sê, hierdie liefde van God is deur die Heilige Gees in ons harte uitgestort. Nou kwalificeer hy die liefde, hy beskryf hierdie liefde. Hierdie liefde is die volgende. Toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die ongoddelike mense gesterf. Vir 'n ongoddelike blikskorrel soos ek. OK? Much more than being now justified by his blood. OK, so nou is ons weer terug by vers 1. So nou is ons weer terug by die justified, nee? Much more than now being justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. So daar kom niks toren, niks woede, niks raas na ons kant toe nie. Al wat na ons kant toe kom, is hierdie liefde van God. Omdat ons nou justified is. For if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his son, much more being reconciled, we shall be saved by his life. And not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement. Atonement beteken net reconciliation. Okay? Nou, ek weet nie van julle nie, maar dis my nogal bietjie awesome. Ons gaan na 2 Korintiërs 4 toe. So as jy hier ietsie gaan, exalt in your hope, en dit is die persoon Jesus Christus, kom achter wie hy is, laat hom toe om homself vir jou te wys, en jy voel nie jou trouble nie. Jou lewe is net vol vrede, dat jy kan hold and enjoy. Vol vreugde, is net 'n ander lewe. Kom ons begin by vers 16. Die Korintiërs 4. Therefore, we do not become discouraged, utterly spiritless, exhausted, and wearied out through fear. Okay, dit klink my, mense wat so begin voel, het troubles. Okay? Though our outer man is progressively decaying and wasting away, yet our inner self is being progressively renewed day after day. So al voel jou lichaam, hier's troubles. Elke dag word jou binnenkant net meer strengthened, deur God. Okay? For our light, momentary affliction. This slight distress of the passing hour
is ever more and more abundantly preparing and producing and achieving for us an everlasting weight of glory beyond all measure, excessively surpassing all comparisons and all calculations, a vast and transcendent glory and blessedness never to cease. Okay, so hierdie affliction produce vir ons hierdie wonderlike glory. Okay? Since we consider and look not to the things which that are seen, but to the things that are unseen. Okay? For the things that are visible are temporal, brief and fleeting, but the things that are invisible are deathless and everlasting. So, wanneer jy trouble kry, besef die volgende. Ah, ek is vrygespreek deur Christus. Okay. So, sedert jy dan nou vrygespreek is, besef, ek het vrede. Vrede met God, ek is totaal en al versoen met hom. So, wanneer daai ding kom, exalt ek in hierdie God met wie ek versoen is. En ek kyk na hom, wat nie met die oog gesien kan word nie. En nie na die tydelike probleem nie. Want die probleem is altyd tydelik en hy gaan altyd verby, maar God bly altyd dieselfde. 'N Probleem kom en hy gaan. En dan kom er nog een, en dan gaan er nog een. Hy sê, this light momentary affliction, this slight distress of the passing hour, is ever more and more abundantly preparing and producing and achieving for us an everlasting weight of glory. Since we consider and look not to the things which are seen, die probleme, but to the things that are unseen. For the things that are visible are temporal, but the things that are invisible are deathless and everlasting. Okay? So die woorde wat jou hart verander, help jou. Het maak jou sterker binnenkant, al gebeur wat ook al aan die buitenkant. Dit lig jou op, en dan die ding wat jou probeer aftakel van buiten af, al wat dit doen, is dit maak maar net dat jy nog meer en nog meer en nog meer glory ervaar. Want hoe meer probleme kom, hoe meer kyk jy na hom en nie na die probleme. En hy kry 'n kans om homself uit te stort in jou hart, hierdie hoop sal nie beskaam nie, want die liefde van Christus is uitgestort in ons hart. Jy gaan sukkel om te weet, die liefde van God is uitgestort in jou hart, as jy die hele tyd kyk, na waar jy gaan, hoekom gaan ek hier deur, wat het ek verkeerd gedoen, hoekom voel ek nou weer skuldig, ach, hoekom wil die Here my nie vergewe nie, as jy daarna kyk, vergeer het. Jy sal nooit by die punt uitkom waar jy weet, God se liefde is in jou hart nie. Want, hoe kan God my lief, ek so sondig. Ok, terug na Romeine 15. So, dit is a ever increasing, everlasting weight of glory. Alright? So, dit is a slight momentary affliction. Hy sê so, hierdie klein poepies dingetjies waardeur ons nou gaan, kan nie vergelyk word met hierdie amazing glory wat vir ons wag nie. Wat geproduseer word soos wat ons nou maar deur die lewe gaan. En na Christus kyk en nie na die simpel goed nie. Okay? Met ander woorde, ons harte bly oop vir die woord wat ons verander. Right. Vers Romeine 5. Kom ons gaan sommer by vers 10. For if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of his son, it is much more certain now that we are reconciled, that we shall be saved, daily delivered from sin's dominion, through his resurrection life. Okay? Is dit nou in die King James lees? Not only so, but we also rejoice and exultingly glory in God, in his love and perfection, through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received and enjoy our reconciliation. Therefore, as sin came into the world through one man, this Adam,
and death as the result of sin, so death spread to all men, no one being able to stop it or to escape its power, because all men sinned. To be sure, sin was in the world before ever the law was given, but sin is not charged to men's account where there is no law to transgress. Yet death held sway from Adam to Moses, even over those who did not themselves transgress as Adam did. Adam was a type of the one who was to come in reverse, the former destructive, the latter saving. Okay? So, sonde het in die wereld aangekom deur Adam, dood deur die sonde. Alright? So, allemaal is onderworpen geweest aan die dood, als gevolg van Adam. Nou het Christus gekomen, hij het gesterf voor ons, en nou kan allemaal oorgebring word naar die lewe toe, en gered word door sy resurrection life. Okay? Sê, but God's free gift. Wacht, voordat ek hier lees. Sonde het in die wereld aangekom, dood hier die sonde. Okay. So, die progressie is so. Sonde, siekte, dood. Sonde het aangekom, en sonde het siekte geproduceer. En hoe meer siek mense geword het, hoe meer dood het in hulle ingetrek en hulle dood gegaan. Okay. So, sonde kom, en dood word gebring door die sonde. So wat is jou suffering, jou distress, die dinge wat jy ervaar wat nie lekker is nie? Het is dood, wat gekom het as gevolg van Adam. As jy pijn het in jou been, dis dood. As jy sukkel om iets recht te kry, dis een vorm van dood. As jy financiële tekort het, dis dood. Dis death in jou finansies. Okay? Okay. Sonde het ingekom en dood hierdie sonde. We have been justified. Alright? So nou kan ons gered word door sy resurrection life. Aan hierdie kant. Okay? So nou sê hy, but God's free gift, met ander woorde hierdie resurrection life, hierdie glory, hierdie hoop wat ons het, God's free gift is not at all to be compared to the trespass. His grace, to which we have now access, you weet, was it access into His grace? His grace is out of all proportion to the fall of man. For if many died through one man's falling away, Adam, much more profusely did God's grace and the free gift that comes through the undeserved favor of the one man, Jesus Christ, abound and overflow to the benefit of many. Alright, hy sê, Godse geskenk van lewe is so amazing, en dit is so ever increasing, hierdie weight of glory, 2 Korintiërs 4, dat dit nie eers vergelyk kan word met hierdie slight momentary affliction, met die trespass, en dit wat die trespass geproduce het nie. Die twee kan nie vergelyk word nie. Ons dink, ons het sonde gedoen, en Jesus het gekom, en die balanced the score, met ander woorde, die balance sheets, accounting, weet, het die debiet en die kredietkolom gelijk gemaakt. Nee, God's free gift is not at all to be compared to the trespass. So, dit is so goed, jy het een boete gekry van R500, en jy het een oom wat jy nie van geweet het nie, en hy los vir jou, sê maar, een 1 met 50.000 nulle achteraan. Daar is nie soveel geld wat bestaan nie, okay? Maar, een 1 met 50.000 nulle aan rand of pond, dit maak jy rarig saak nie, maar daar bestaan nie soveel geld nie, okay? Jy kan dit selfs zin dollar maak, en dit is nog steeds baie. Okay? So, oneindig hoeveelheid geld. Oneindig hoeveelheid. Gaan jy nou een brief skryf vir die 500 rand om dit af, om afslag te kry. As jy soveel geld het. Ek moet sê dit doen nie. As jy een erfporsie gekry het, een gratis geskenk by hierdie ou wat jy nooit eers geken het, miskien piet jy op en sê, hier is vir jou check. Een baie lang check, baie nulle.
Okay, of het baie klein geskryf. Jesus vir jou check van soveel, oneindig hoeveelheid geld. Gaan jy struggle om jou R500 se boete te betaal? Nee, jy gaan nie. Jy gaan net besef hy is betaal. Jy gaan nooit weer aan dink nie. Okay. Want selfs al ignoreer jy hom, selfs al kom hulle daar met die biljoenbrief en als, as dit R500 se goed wil vat, gaan dit nou elf van jou raak. Verstaan jy? Dis net soos, daai probleem is net skielik nie meer 'n probleem nie. As jy nie weet, jy het al die geld nie, en jy kyk na die boete, nou gaan jy stres en worry en wonder hoe gaan ek hierdie boete betaal. Want as jy nie R500 het nie, het jy te min. Ok? So nou, hoe gaan ek hierdie boete betaal? Hoe gaan ek hierdie boete betaal? Dan kom iemand en tik jou op die skouer. Hier is vir jou check. Hoe gaan ek hierdie boete betaal? Ek stres, ek worry. Maar meanwhile het jy bankrekening, wat, daar is nie rekenaarskerm van die wereld wat genoeg spasie het, om al die nulle achter die een vast te leen nie. En jy sit in worry oor hierdie ou klein dingetjie. God's free gift is not at all to be compared to the trespass. Ok? So die glory wat hy vir jou het, wat jy kry, wat al hoe meer en meer en meer raak, soos wat jy besef en glo wat hy vir jou sê, kan jy nie vergelyk met die suffering wat jy het as gevolg van die trespass nie. Ok? Vers 16. Nor is the free gift at all to be compared to the effect of the one man's sin. O, en mense sê, o, ja nie, God jou sondes vergewe, maar jy moet nog steeds die effekte daarvan dra. Is nie. For the sentence following the trespass of one man brought condemnation, whereas the free gift following many transgressions brings justification. Where have we been justified? Therefore we have peace. Alright? So jy het nie condemnation nie. So dit beteken jy het nie meer 'n trespass nie. Vers 17. For if because of one man's trespass, death reigned through that one. Hy vergelyk hier altyd Adam met Christus. Okay? If because of one man's trespass, death reigned through that one, much more surely will those who receive God's overflowing grace, to which we now have access because of justification, and the free gift of righteousness, reign as kings in life through the one man Jesus Christ. So you reign as a king, not in life, okay, life soos in ek gaan koop brood en ek maak koffie en life en dan gaan werk ek 'n bietjie en sit 'n bietjie in verkeer vas. Nie dit nie. Nie life soos wat almal sê life nie. You will reign as kings in life, which is the free gift. This resurrection life. So, we have access into this grace. This grace, as jy nou binnen in hierdie grace is, besef jy, die liefde van God is in my hart uitgestort. Okay? Dit produceer lewe. Hy sê, soos wat Adam se trespass sonde in die wêreld ingebring het en dood hierdie sonde en almal het nou dood gegaan. So het Christus sy regverdige werk almal regverdig verklaar. Wat op die aarde bestaan. Okay? En dit beteken, dat almal nou opgewek word uit die dood van Adam uit, in 'n nuwe lewe, 'n resurrection life van Christus. Dit is hierdie gift, dit is die grace, waartoe ons access het. Omdat ons besef, my hemel, my sondes is vergewe. Okay? Kom, lees dit net weer. For if because of one man's trespass, death reigned through that one, much more surely will those who receive God's overflowing grace and the free gift of righteousness reign as kings in life, in resurrection life, through the one man Jesus Christ. How do you reign in life? Jy ervaar hom, en jy ignoreer
wat de problemen en offenses en goeders jy ook al kan hê. Al die accusations teen jou, jy ignoreer het. En jy besef, ek is justified. En dan, as jy iemand teekom wat nie so dink nie, sê vir hom, jy is vergewe. As jy iemand teekom wat suffer, met ander woorde, hy het siekte in sy lichaam, of hy het tekort, sit jou hande op hom en jy roel, jy is nou in leven. So nou sit jou hand op hom en jy haal hom uit death uit en jy bring hom in leven in. Life. Laat die siekte en dood uit jou lichaam uitgaan. Jy roel as a king in life. Okay? Well then, vers 18. As one man's trespass, one man's false step and falling away, led to condemnation for all men. So, one man, Jesus, one man's act of righteousness leads to acquittal, this is vryspraak, and right standing with God and life for all men. Met andere woorden, jy sal nooit iemand teekom wat nie ingesluit is hierby nie. As hierdie ou die ergste sondaar is in die hele wereld, dan kom jy na hom toe en jy sê vir hom, jou sondes is vergewe, glo my asseblief. As hy siekte het, as jy die siekste ou in die wereld te sien het, jou siektes is genees en jy sit jou hand op, en jy roel in life en die life, die lewe van Christus raak sy lewe aan en verander hom. Okay? Dis hierdie grace. We have access to this grace. You only have access to this grace if you realize, my goodness, I'm justified. Dis baie belangrik vir jou om te weet, jy is vergewe. Want as jy weet, jy is vergewe, is niks vir jou onmoontlik nie. Dan kan jy enige ou uit die dood opwek, jy kan enige siekte genees en jy kan enige ou vergewe. Jy kan alle dinge doen, maar daar sal nooit veel tekort in finansies wees. Dis wat gebeur as iemand weet, hy is vergewe. 1 Johannes 3 vers 19 sê, whenever our hearts condemn us, God is greater than our hearts. If our hearts condemn us not, we have boldness towards him and we receive whatever we ask. Do you receive whatever we ask? No. That means we still need to hear we are forgiven. So, daar is nog condemnation in ons hart as gevolg van al die trash wat ons leven lang gehoor het. Daar is condemnation in ons hart as ons vra en ons kry dit nie. So as ons nog iets vra, en is nie dadelijk daar nie, beteken dit, ons weet nog nie, ons is vergewe nie. Ons weet nog nie, ons is justified nie. Ons weet nog nie, ons het vrede met God nie. Ons weet nog nie, ons is reconciled met hom nie. Ons weet nog nie, ons is vrygespreek nie. Dit beteken, ons weet nog nie, ons het access into the grace nie. Okay? Dit beteken, ons roel nog nie in lewe nie. Waar was ek laas? Vers 18, vers 19. For just as by one man's disobedience, failing to hear heedlessness and carelessness. Hier kom die disobedience ding. For just as by one man's disobedience, the many were constituted sinners, so by one man's obedience, the many will be constituted righteous, made acceptable to God, brought into right standing with him. Ek wil bietjie stil staan hier. Obedience. God seën jou nie omdat jy obedient is nie. Hy seën jou omdat Jesus obedient was. He was obedient unto death. By the disobedience of Adam, we were all constituted sinners. By the obedience of Christ, we have all been declared righteous. Okay, ons vat bietjie die woordjie obedience. Obviously, wanneer ons die gees van God volg, jy weet, thou is led by the Spirit as sons of God. Jy volg die gees van God. As die gees van God vir jy sê, gaan doen dit, en jy wil dit nie doen nie, dan gaan jy nie noodwendig op die oomblik die resurrection life in actie sien nie. Verstaan julle? So, dis a prompting. So, obey the prompting en daar gebeur goeders. Alright? Maar ek staan nog steeds nie op my obedience nie.
ek staan op Christus' obedience. Die prompting het gekom as gevolg van sy obedience. Wat gebeur nou as ek nie gehoorsaam is aan wat hy in my hart vir my sê nie? Die volgende, niks nie. Dit vat net langer vir hom om jou te, om die glory te manifest. Dit vat net langer vir hom om jou uit jou trouble uit te kry. Want as hy sê, doen dit in plaas van dit, en ons doen die slechte ding, dan beteken het, we're looking at the trouble. So, dan ervaar ons nie op die oomblik die opstandingslewe, die resurrection life nie. So, obedience. Hy sê vir jou, draai rechts, maar jy besluit links. Dit beteken nie, jy is nou gedisqualificeer nie, want ek staan nog steeds op die gehoorsaamheid van Christus aan die kruis. Dit beteken net, op hierdie oomblik het ek nie nou lewe ervaar nie, maar dood. So, dit was nie lekker nie, en is nie Godse hart dat ek iets met ervaar wat nie lekker is nie. Okay? So, wat gebeur? Wel, ek ervaar nie noodwendig wat ek kon geervaar het nie, maar niks nie. Hy gaan my nie straf afvoer nie. Hy gaan my nie uit die ministerie uithaal as ek hom gemis het op my nie. As ek hom gemis het, dan sal hy net sê, sit right, gaan aan. En dan, weet, dis soos dit. Sê maar ek loop in die straat af, hy sê, gaan bid vraag jou. Ek denk, ach nie wat. So, die opportunity is nou weg. Maar dis ok. Nou stap jy aan, dan sien jy nog iemand en hy sê, gaan bid vir die ou. Ok, nog een opportunity. God is nie beperk deur ons ongehoorsaamheid nie. So God gaan jy nie nou skielik veroordeel, omdat hy vir jou geprompt het gaan bid vir die ou en jy het dit nie gedoen nie. Of omdat hy vir jou gesê het, bel vir Tannie Sunny, bel vir Tannie Sunny, bel vir Tannie Sunny. Jy dink die hele week, oe, ek wil Tannie Sunny bel. Vir Tannie Sunny bel, oe, ek wil vir Tannie Sunny bel. En op die eind, een week later sien jy vir Tannie Sunny en sê, oe, ja, ek het die slechtste week in my lewe gehad. Och, Tannie, ek moet nie vir my sê, dit het nog nie met jou gebeur. Maar wat het gebeur? Daar is nie skielik nou condemnation vir jou, omdat hy nie vir Tannie Sunny gebel het nie. Maar God sal volgende keer weer vir hom sê, bel vir oom Jan. En dan onthou jy, oe, jy gaan my laaste Tannie Sunny vir week, en dan bel hy maar vir, hallo oom Jan, hoe gaan dit? Ja, nee, alright. O, so, dit gaan bykie sleg. Ok, kom ons bid. Wat ook al. Dit is my simpel voorbeeld, wat ook al. Right? Obedience. Daar is iets te sê oor obedience to the promptings of the Spirit. En dit is altyd goed, want dit kry jy op die regte plek waar God gloriously goed is dier jy doen. Dit is hoe jy rule in life, is jy luister na die Gees, wat die lewe is. Ok. Maar ek sta nie op my besluite, en op my obedience nie, ek staan op Christus' obedience. Want alles wat ek besluit het, was chaos. Ok? So, as ek op my goeie besluite moet staan, beteken dit, my slechte besluite gaan het naderhand begin uitbalanceer. En as ek op my goeie besluite staan, dan gaan ek die kant toe val, want my slechte besluite is bietjie meer as my goeie besluite. So, ek worry nie oor wat ek doen nie. Obedience of Christ. Okay? By the obedience of one, the many were constituted righteous. Alright. But then, law came in. Kom ons lees maar net weer hierdie ander ene, want anders is, maak het nie sin nie. For just as by one man's obedience, the many were constituted sinners, so by one man's obedience, the many were constituted righteous. But then, the law came in. Only to expand, increase the trespass, making it more apparent and exciting opposition. Okay, so the law came in only to expand and increase the trespass. Wil jy, jy trespasses moet expand and increase? Bly weg van die wet af. Because the law came only to expand and increase the trespass. Okay. But where sin increased and abounded, grace has surpassed it and increased the more and superabounded. Dis hoekom ek kan sê, ek gee nie om oor die sondigste in die wêreld is nie, ek sê nog steeds vir jou, hier is vir jou genade, jou sondes is vergewe.
en ek roel in lewe en ek haal hom uit sy doodheid. Ek roel in lig en ek haal hom uit sy duisternis uit. Okay? So that just as sin has reigned in death, so grace might reign also through righteousness, which issues in eternal life through Jesus Christ. All right. Jesus Christ our Lord. Die dood het regeer deur Adam, deur die trespass, deur unrighteousness. All right? Ons sien dit, ons begrawe nog mense. Okay? Dit was Adam se skuld. Nou, wat God wil hê, is dat lewe regeer deur righteousness. Wie se righteousness? Jesus se righteousness. So hoe gaan lewe regeer? Ons besef ons is justified, ons besef ons het vrede met God en sy lewe is in ons a free gift en ons gaan en ons rule in life. En ons tel die lammes op en ons laat hulle loop, gooi die krikke weg, kry die dowe ore oop, kry die blinde oë oop, laat lewe kom en dood uithaal, totdat niemand dood gaan nie. Weet? Is iemand dood gegaan het? Nee. Ek wil nie hê die dood moet reign nie. Nonsens hiermee. Life now reigns. Staan op oor die dood uit, word wakker. Dit kan nie so moeilik wees nie. Dit kan nie moeilik wees om 'n dooie op te wek nie, want het is nie moeilik om 'n sieke te genees nie. Kom ons kyk dan maar eerder nie na dit wat ons sien nie. En wat sien ons in die wêreld? Chaos. En ons sien dood, en ons sien suffering, en ons sien gesukkel. Ons kyk nie daarna nie, ons kyk na die heerlikheid van God. En ons ervaar nie daai nie, ons ervaar die lewe van God. So nou is ons in hom, ons is in sy lewe, en ons regeer in lewe deur Jesus Christus, en ons haal die dood uit mense se lewens. Want ons besef, ons, en die ou vir wie ek bedien, is klaar, regverdig, verklaar, en ons het vrede met God. So maklik. Ek is vergewe. Ok, wow. Nou is ek in lewe, ek is in Christus, ek het hierdie gratis geskenk gekry, bring die siekes. Dis precies wat het sê. What shall we say to all this? Are we to remain in sin in order that God's grace may multiply and overflow? Certainly not. How can we who died to sin live in it any longer? Are you ignorant of the fact that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Ek loop myself so vooruit. Hoe kan jy in die sonde bly lewe? Met ander woorde, ek dink aan hoe sondig ek is en ek voel heeltyd skuldig. Hoe kan ek in die sonde bly lewe as ek gesterf het hiertoe en tot die wet? Romeine 6 sê ons sterf tot die wet, Romeine 8 tot sonde, Romeine 7 sê ons sterf tot die wet. Hoe kan ons in hierdie skuldgevoel, in hierdie sonde lewe, as ons besef het, dat ons gesterf het, wanneer ons gedoop is in Christus. Ons is gedoop in sy dood. So Paulus sê in Galasiërs 2 vers 20, hierdie sondige I, hierdie ene wat altyd alles opmors, wat nooit die regte ding doen nie, wat nooit die regte ding sê nie, hierdie een wat sukkel en wat altyd net kyk na die probleme. Okay? I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So ons is in hierdie lewe, ons is in Christus, we have access into this grace, en ons rule, we rule in life as kings through Jesus Christ. Dis alles deur net te besef, my hemel, ek is regverdig verklaar. Ek het die sonde nie. God kyk nie na my sonde. Ek het die sonde nie. Dit bestaan nie. As dan, hierso is iets wat nie bestaan nie. Gerrit se sonde. Hierso is iets wat nie bestaan nie. Tia se sonde. Ek gaan dit nie vir almal sê nie. Julle kry die idee. Okay. Jou sonde bestaan nie. Jou sonde is net in jou eie kop. Jou sonde is deception. Jy is eintlik vergewe. Jy is nie 'n sondaar nie. Jy is heilig gemaak en jy is regverdig verklaar deur Christus. 'N Christen het nie 'n verlede nie, want iemand wat dood gegaan het, het ophou lewe.
Gerrit het gelewe lang terug. En toe een dag toe ontmoet hy Christus en toe gaan hy dood en hy word begrawe, die einde. So hoe kan jy aanhou opskryf wat se verkeerde goeders jy dink 'n dooie ou doen? Hoe kan jy 'n dooie ou veroordeel? So die ou mens is dood en ons is regverdig verklaar. Ons het nie sonde nie. Christus lewe in ons. Al probeer jy sonde hê, jy het nie. Al gaan jy nou en jy ry mense dood op die snelweg, jy gaan het nie ooit so kan kry dat jy sonde het nie. Jy het nie sonde nie. Ek gee nie om wat jy doen nie. Jy doen net slegte dinge omdat jy dink jy is sondig en omdat jy dink jy is skuldig. Ok, so mense lewe in sonde, hulle doen allerhande goeders, hulle rook allerhande goed en snuif allerhande goeders en drink goeders en lê rond in allerhande snaakse plekke en steel goed en mense, dis 'n sirkus, mense doen goed, ok, hulle doen dit net omdat hulle in sonde is, hulle besef nie, hulle is nie meer in sonde nie, hulle besef nie, Christus het hulle vrygespreek daarvan nie, hulle is, as iemand in die tronk is nie, maar daar is geen aanklag teen hom nie. Hy sit daar en hy dink, wat nou? Maar eintlik is die deur waarwyd oop. Maar hy weet nie, hy is vrygespreek nie, hy weet nie, daar is 'n oop deur nie, niks. Eintlik sit hy daar, nie? Ok, kom ek stel dit so, dis 'n beter voorbeeld. Het jy al 'n slegte droom gehad? Dan word jy wakker en dink jy, wow, was net 'n droom. Dis jou verlede. Je verlede kan nie bepaal wie jy is nie. Die woord van God bepaal wie jy is. Jy het hierdie simpel droom. Mense het partykeer drome. Nou, dit is so reëel vir jou wanneer jy aan die slaap is. Jy is aan die slaap. Jy droom. En is so reëel. En dan kom iemand en maak jou wakker. Hey, Jeras, jy hou my hierdie slaap uit. Jy praat in jou slaap. Of iemand kom en maak jou wakker en sê, hallo, hier is vir jou 1 000 000 rand. Ek sien so iemand elke oggend langs my bed. Okay, maar jy is op vakantie. Dis, man, jy is by die see, dis alles lekker. Dis, man, jou familie is daar, dis net te lekker. En jy slaap en jy het hierdie simpel droom. En iemand klap 'n deur toe en jy word wakker en dink, ag, gelukkig. Ontsnap uit hierdie simpel droom, hè. Dis jou verlede, dis jou suffering. Dis nie eintlik so nie, maar jy het dit so reëel ervaar. So wat God betref, het jy nie sonde nie. So word wakker uit hierdie simpel droom wat vir jou die hele tyd sê hoe sondig jy is. En besef, my hemel, ek is nie sondig nie, ek is regverdig verklaar. Paulus noem dit witchcraft, die wet. Hy sê, die Afrikaans sê, wie het julle verstand benevel? Dis so 'n mooi woord, benevel. Benevel. Ek gaan iemand benevel. Wie het julle verstand benevel? Hoe kan julle teruggaan na die wet toe? Julle het begin in die gees, gaan julle nou perfek word deur julle vlees? Galasiërs 3. You unreflecting Galatians. So julle is in duisternis. You unreflecting Galatians. Who have bewitched you? Met ander woorde, hulle minds dink nie stryd nie. Daar's 'n spel op hulle. Hulle dink goeters op 'n ander manier. OK? So dis half asof jy ingespuit is met een of ander slaapmiddel of 'n ding of iemand het jou benevel of betower of iets en jy kan net nie reguit dink nie. En dit voel soos mense wat byvoorbeeld hallusineer op drugs. Is hulle speed of LSD wat ek al gebruik. As iemand hallusineer, nie, en iemand anders te hallusineer nie, en kyk na hom, en dink jy, wat gaan met die simpel ou? Sê vir hom tik om sê, hey, weet jou verstand benevel, dis nie reëel nie. Kom, word wakker. Gaan slaap het net af, as is dis right. Kom, ek sê net vir jou, jy is vergewe, is okay. Nou word jy wakker door die realiteit van Christus, en jy dink, ag, dit is verby, eintlik was dit nooit so net 2000 jaar terug het Jesus al vir my gesterf. Maar as die ou die heel tyd in sy beswyming bly, gaan hy nooit die realiteit daarvan ervaar nie, en dit gaan alles verwoes in sy lewe. Maar as ons wakker word en besef, my jemel, ons kyk nie na daai simpel goed nie. Ons kyk na Christus, wat eintlik die waarheid is.
dan begin dinge bietjie anders te lyk. Dan kom my lewe tot 'n verskyn. Ons word wakker uit hierdie duisternis, uit hierdie dood uit en ons kom agter my hemel, ons is in die lewe. Okay. So jy het nie 'n verlede nie. Dit bestaan nie. So as jy nie 'n verlede het nie, beteken dit niemand kan 'n vinger vir jou wys nie. Dit beteken jou hart veroordeel jou nie. Dit beteken jy kry enigiets wat jy vra. So enigiets waaraan jy aan kan dink. Ek soek dit. Poeps, hier's dit. Hy het nie dit gekwalifiseer nie. All things is all things. Dis all things. Geen om wie om lees nie, dis all things. Enige ding wat jy om vra sê, as jy besef, ag, ek is nie skuldig nie. Ons is, al het jy nou net iemand se kar gesteel. Nee, is hier real nie, ek het dit nie gedoen nie. Okay, ek stel voor, vat gegeer die kar terug en jy praat mooi met die ou voordat jy polisie toe vat, man. Selfs sulke gevolge, die Here haal jou uit daai tronk uit. Selfs sulke gevolge. So, eintlik kan ons maar regtig net besef, ons is vergewe. En ons het vrede met God, wat ons kan geniet. En as ons vrede het, wat ons kan geniet, het ons ook access in hierdie genade in. En as ons access in die genade in het, kan ons heers in die lewe. We can rule as kings in life. Through grace. Dis kweenies. Ek weet nie wat jy nie, maar ek dink is ook kweenies. Imagine nie dat ek net gesê het, is waar. En het is. Imagine dit wat ek nou die afgelope uur en 20 minute gesê het, is waar. Dink nie daaraan. Alles wat ek gesê het, dit is waar. Imagine dit. Dit is regtig so. Sien net nog 'n boodskap in die, dis hoe dit is, dis die waarheid. Imagine dit. Ek wil so graag hê dit moet waar wees. Dit is. Ek wil so graag hê dit moet waar wees. Dit is. Dit is. Ek wil jou geheim vertel. Dit is. Goeie nuus. Besef ons wat ons hoor. Ek is uitgefreek soos ek hier so sê. Weet julle wat se goeie nuus is dit? Dit beteken, as iemand verlam is, dan vat jy jou hand en jy sit dit op hom en hy is nie meer verlam nie. Dit beteken, as iemand vigs het, vat jou hand, jy sit dit op hom en hy het nie meer vigs nie. Hoe maklik is dit? Die scientist werk hulle boude af om te probeer om iets te kry teen vigs. Hier is die cure. Hier is hy. Hier is hy. Daar. Dit is die cure vir vigs. Hou gou, tel gou jou hand op. Kyk vir hom, sê, this is the cure for HIV. Oké, okay. Right, sê gou saam met my. Ek is vergewe. Ek is regverdig verklaar. Ek is heilig. Deur die bloed van Christus. Ek glo dat dit die waarheid is. Ek het nou vrede. Ek is versoen met God. Daar is niks tussen my en God nie. Ek kan hierdie vrede geniet. Maar ek het nie net hierdie vrede nie. Ek het ook toegang tot sy genade. En hierdie genade, as ek in hierdie genade staan, kan ek alles doen. As ek in hierdie genade staan, heers ek in sy lewe. As ek heers, beteken dit alle mense wat siek is, sal gesond word as ek naby hulle kom. Alle mense wat skuldig voel, sal onskuldig voel. Alle mense wat arm is, sal ryk word. Wanneer ek naby hulle kom. Mense se troubles verdwyn het. Want ek is in sy genade. Alle dooies sal opstaan. Ek is deur God geroep. Ek is deur God geroep. En God homself is in my. God homself is in my. Alles wat hy kan doen, kan ek doen. Alles wat hy kan doen, kan ek doen. Want ek is versoen met hom. Want ek is versoen met hom. En hy lewe in my. Ek het nie 'n verlede nie. Ek het nie 'n verlede nie. Okay, amen.